Maar welkom bij Vita Day Afrika. En ek weet dis nou onregverdig om vir jou te sê, maar ek gaan hom net sê. Ons sit hier by 'n wonderlike plek met die naam van die Kivu Meer of Lake Kivu in Rwanda. Sjoe. As jy wil kyk waar dit is, Google dit 'n bietjie. Regtig verskriklik mooi. De aanleiding van die vorige boodskapies wat ons gedoen het oor Godse modus operandi, rebellie en beheer en so aan, ek kan nou nie al die titels onthou nie, het ek nou interessante vraag gekry wat ek graag hier wil antwoord. Ek het nou probeer om van die vraag op WhatsApp te antwoord terwyl ons nou so ry, maar ek het toe nou bietjie gedink en besef maar dis briljante vraag wat mense vra wat miskien 'n groter gehoor regverdig. So die een vraag wat ek gekry het was van iemand wat sê hoe die Bybel sê 'n mens moet vrede maak, jy moet 'n vredemaker wees. En wat is die verskil tussen vrede maak en konflikvermyding? Dis 'n briljante vraag. Want onthou in die vorige opname het ons gesê omhels konflik. Moet die konflik van jou wegstamp of krisis van jou wegstamp nie. Jy weet, omhels dit, werk dit deur. Praat daaroor. Laat mense toe om in konflik te wees. Laat jouself toe om in konflik te wees. Want aan die einde van die konflik lê daar die wat ons dan nou genoem het die community phase. Goeie vraag van hierdie kyker, briljante vraag. Die Bybel sê jy moet vrede maak. Bybel sê nie veroorsaak konflik nie. En wat is die verskil tussen vrede maak en konflik vermyding? Kos doen om jou eerste daardie vraag, want daar was ook 'n tweede vraag wat gesê het, maar as ek dan nou sien onregverdig of injustice, as ek dit nou sien en dit ontstel my, wat maak ek daarmee? Dit is ons tweede vraag. Sal nou by hom kom. Kom ons sê net 'n paar dinge oor die eerste vraag. Die Bybel sê ons moet vrede maak. Wat is die verskil tussen vrede maak en konflikvermyding en hoe pas dit in met my raad van omhels konflik? In die eerste plek is dit natuurlik waar. En ek dink ons het dit ook probeer sê, ek het dit probeer sê, jy veroorsaak nie konflik nie, moenie daai ou wees nie, het ek nog gesê. Ou wat konflik veroorsaak, want is goed vir jou nie, is nie waar nie. Kom ons sê net, wat is dit om vrede te maak? Om vrede te maak, beteken nie om konflik te vermy nie. Om 'n vredemaker te wees, het alles te doen met Jesus. En hierdie hele gesprek het te doen met Jesus. Die waarheid van Jesus. Nou, Jesus op sigself is 'n konflik. Jesus veroorsaak aanstoot. Sy boodskap, sy persoon, is natuurlik 'n konflik. Soveel so dat een van Jesus se beskrywende name is die steen van aanstoot. 'N rots van struikeling. Dis wie hy is. Die moderne mens en Jesus doen nie baie goed by mekaar nie. Dit is meeste eienskappe van Jesus se karakter en die inhoud van sy boodskap bring aan nie net die moderne mens nie, mens oor die algemeen oor die eeue heen, maar veral die moderne mens, geweldige aanstoot en konflik. Toch word Jesus genoem die prins van vrede. Hoe werk dit? Wel, wanneer 'n mens die konflik van Jesus omhels en nie wegstamp nie, beleef jy die vrede van God. Want, wil ek nou sommer byvoeg, die vrede van God is uiters voorwaardelik,
uiters voorwaardelijk. En die voorwaarde is Jezus. Als jy die vrede van God wil beleef, moet jy buig voor Jezus. Jy moet die konflik van Jezus omhels. En dis groot in alle opzichten. Want om die konflik van Jezus te omhels, betekent dat jy moet jouself neerlee. En daarin lee die vrede van God. Jy kan nie die master of the universe bly, terwijl jy Jezus omhels nie. Dis net nie moontlik nie. Dat is net een master of the universe. Dat is net een Here. En dis nie jy nie, dis hy. So om hom te omhels vir wie hy is, dis die konflik. Vir die voorwaardes wat hy het, dis die enigste pad tot die vrede van God. Hy is een vredemaker. So om terug te kom na die vraag, hoe maak ek vrede? En is dit nie konflikvermijding nie? Nee, daar is een sekere konflik, waarvoor gelowiges net absoluut nooit terugdeins nie. Nooit. So die een soort van die konflik is die konflik van die persoon van Christus. Ek maak nie verskoning daarvoor nie. Ek versag dit nie. Ek verwater dit nie. Ek omhels dit. En is skamteloos daaroor ook teenoor enige iemand anders. Die konflik van Jezus. Wetende dat het mense omkrap. Wetende dat het mense ontstel. Ja, maar is nie my vleeslikheid wat hulle ontstel nie. Het is nie my selfgesentreerdheid wat hulle ontstel nie. Het is nie my sonde wat hulle ontstel nie. Het is die waarheid van Christus. En dis nie my plek om hulle, waar daardoor ontstel word, te probeer paai nie. Ongelukkig is daar mense in gemeentes wat denk, dit is hulle werk, om die aanstoot van Jezus te versag. Het is nie jou werk nie, het was nog nooit ons werk nie. So in daardie opsig, is vrede maak een snaakse ding. Ek is een vredemaker. Nie een paier nie. Moet nie paai en vrede maak met mekaar vreenselwig nie. Dit is nie dieselfde nie. Om mense te paai, sodat allemaal nou net rustig is. Dit is nie wat vrede is nie. Vrede voor God is een baie diepgaande, vaste, voorwaardelike eienskap en toestand. En die voorwaardes word nie door my gestel, of door mense, of door kerke nie. Die voorwaardes word door God gestel. Jy kan dit ignoreer as jy wil, Godse voorwaardes. En jy kan heeltemal oortuig wees daarvan, dat jy kompeterende produk in die mark beskikbaar kan stel. Vrede, jou eie soort, wat nie onderhewig is aan die onderdrukkende patriarchale voorwaardes van God nie, as jy soen toe wil gaan. Jy kan, maak jou eie product, eie vrede, eie definitie. Ek wil net nou al vir jou sê, jy hoef my nie te glo nie, jy hoef nie, kan het afmaak as absolute snert. Jy gaan ongelooflik mislik, want daar is nie een ander vorm van vrede behalwe dit wat van God afkom nie. Jy kan alles jy hoe oortuig, al het jy nou hoeveel likes op jou Facebook, en al is jou argument hoe fantastisch en wonderlik, in jou eie oor verhaal, daar bestaan nie een ander product nie. So dit is die een aspek van vrede maak. Die ander aspek van vrede maak tussen mense het te doen met my eie vlees. Ek het al gesien in baie situasies is dat wat die argument betref, kan ek dalk
recht wees. So ek gaan nie afwijk van my argument nie, want my argument is so briljant en so goed en so reg, en dis waarheid. Maar my vlees in die argument krap alles op. Ek sal sê, maar dit het te doen met die waarheid, en ek gaan nie van die waarheid afstand doen, en ek staan by die waarheid. Ek sien het baie huwelik, dis een man so vrouwens, baie. Maar dan is dit die manier hoe jy dit doen. Is dat jou argument is dalk reg, maar jou hele optrede is een stuk vlees, en veroorzaak net verwonding, en chaos. En in daardie opsig, is om vrede te maak, is om my vlees voor Jesus neer te leen. Ja, maar ek gaan nie terugstaan as ek reg is nie. Misschien moet jy in so opsig, in daardie situasie, net leer om stil te bly, totdat jy jou vlees onder beheer van God het. Nee, maar ek sê een ding soos hy is. Ja, maar misschien moet jy leer om stil te bly. Misschien moet jy besef dat jy is vol vlees en onreinheid voor God. En jy gaan met die waarheid om, maar dis nie wat oorkom nie. Die waarheid kom nie oor nie. Wat oorkom is die bedrog van jou eie vlees. En jy bedien nie mense nie. Jy verskeer hulle. Dit is een baie belangrike plek om te wees. Ek net denk aan die vraag weer. Ons is geroep om vrede te maak. Konflik vermijden. Ja, vermy die vlees ten alle tye. Vermy die vlees, maar gee jou hart kans om te erken dat hy in konflik is. Gee jou hart kans om deur die konflik te gaan. Gee jou hart kans om met jou konflik na Jesus toe te gaan. En dit bring my by die laaste vraag. Die laaste vraag is, as ek sien, dat is injustice is. En dit krap my om en ontstel my, jy weet, en moet ek nou net stil bly, moet ek niks sê nie. Ek wil vir jou die antwoord gee wat ek vir hierdie vraagsteller gegee het, oorspronkelijk. En dit is, ek het vriende, nou ek wil jou net waarsku, hier kom nou een voorbeeld wat baie ons gaan laat gril, hoor, want is nou nie een gawe voorbeeld nie. Maar ek het vriende wat, dus ek hou van kamp. En toe die een broer, hulle is drie broers, met hulle vrouwens en kinders. En toe die een broer na een ochend opgestaan, het sy tanden geborsel, daar was 'n kraan. En hy het nou gaan spoel, sy mond spoel by die kraan, maar hy het nie die eerste kraan laat loop nie, hy het net so gespoel, so oopgemaak, water gevat. Maar toe is daar een Bobby Jans pinnekop in die kraan. En toe hy nou so oopmaak en die water uitkom, toe eindig hy nou met die Bobby Jans pinnekop binnen in sy mond. Kan jy jou dit voorstel? Nou wat goed is van die, dit is een grillerige ding, nee, allemaal wat hierdie story, hoor is ware story, waar het rechtig gebeur, allemaal wat het hoor wil net hulle dood grill. Nou het is waar, dit is wat die vergelijking so goed maak is. Ek en jy kan baie keer sien, ons sien reg, ons sien die injustice. Maar as ons die kraan oopmaak, dan kom daar een Bobby Jans binnenkop in. Saam met die water. Water en Bobby Jans binnenkop. Of water en die roes in die pijp. Of water en die vuil water wat nou al weke in die pijp lee. Wat baie keer gebeur is, met die kraan oopmaak, laat die water net eers loop, tot hy skoon kom. Spinnekoppe uit in die krieke en die kokkerotte en die muggies en die roes en die grond en die klippies, so dat daar skoon water kan uitkom. Dis eintlik die beeld in ons harte. Sluit het aan met die eerste vraag, en nou hierdie een. Ek en jy sien, die wereld is vol injustice, vol. Die wereld kan nie sonder injustice nie, hy kan nie. Selfs in sy grootste, diepste, sterkste pogings om justice staan te maak, is hy unjust. Die eerste, enigste regverdige, een is God. Die mens is net
is net skade waar hy kom. En wat hy doen is net skade. Ek en jy sien dit, want het is almost die hele dag. En jy voel, maar jy moet iets sê. En is nodig om op die rechte tyd die rechte ding te sê. Maar dit help nie, en maak die kraan oop, en al die gank kom uit nie. Saam met die water nie. Want dit maak het mense die water ook verwerp. As jy die kraan oop maak, en daar kom roes en goeters daar uit, dan laat jy die water net gaan, en is water. Maar jy laat het net wegvloei. Hoekom? Want is vol gemors. Ek en jy het een baie groot verantwoordelikheid, en dis deel van ons discipelskap, is om met ons harte voor God te sit. En seker te maak dat ons harte voor God is rein. Jakobus sal sê, jy moet gauw wees om te hoor, stadig om te praat. Hoekom? Wel gaan lees, Jakobus sal jy sien, die context daarvan is, het help nie, jy praat, en dit wat jy praat, is uit die helheid aangesteek. En ek en jy dikwels, ons sien in die konflik, en ons sien die onrechtvaardigheid, of in die situaties in die samenleving. Ons weet nie hoe om te praat nie, en as ons praat, ons voel ons genoop om te praat, en dan praat ons, en dan praat ons het klomp vlees. En dan bring dit nie reg en gerechtigheid in die situasie nie, dit bring net nog onreinheid en nog vlees. Daarom is het belangrijk dat ek en jy verstaan. Ons is geroep om studenten van Christus te wees. Voor ons geroep is om getuies van Christus te wees. Want het help nie ek en jy praat oor Jesus, maar ons volg hom nie self nie. Groot onderwerp. Kom altyd terug na Jesus toe, kom altyd terug na ons eie harte. In elke knie sal